My prokureur sê julle gaan teen haar moet getuig. Ons. Julle het self gesê sy het Victor op my gebaseer. Dit was nie ek nie, dit was Chanel. As jy my vrou se naam nog een keer mismaak, gaan jy wag. Los dit. Ek dink nie Sean het enigiets gekoop nie. Hy het net Wendy se inkopies uitgepak sonder om enigiets te sê. Mense noem dit lieg. Want dan is die enigste ander opsie dat jy by ons kom bly. En ons nog eens, dis nie regtig soepel genoeg vir dit nie. As ek daai move moet doen, as ek vir 3 dae so styf, ek sal nie my eie skoenveters kan vasmaak nie. Nou oom het my nou net vertel, as van Bumpy follow en hulle verloor hierdie saak, sal dit appa hulle finansiëel knak. Ek is maar groot en ek is al deur erger. As dit is wat jy jouself wys maak, wag daar groot skok op jou wat jy gaan opnodig het. Wat doen jy? O, jy bedoel met die kitty geld. Hey, wow, asse. Ek wil na werke draai by Tracy gaan maak. Gaan haal haar en vat haar na jou huis toe, anders gaan jy nooit rus vir jou siel kan kry nie. Wat doen jy hier? Ek het jou kom haal. Waar is jou tas? Ek gaan ergens heen nie.